Sê nou maar by 'n sportstadion is daar presies 82.342 mense. Presies, dis hoeveel mense deur die hekke gekom het. Maar wanneer jy nou wil praat van die aantal mense by 'n stadion, dan gaan jy nou nie elke keer sê daar is 82.342 mense by die stadion nie. Jou kommentators gaan baie keer sommer net sê, daar's 80.000 mense. Want hulle rond af. Dit is nie nodig om 100% akkuraat te wees as jy sommer net verwys na die groot groep mense toe nie. Nou daardie selfde beginsel word gebruik ook wanneer ons partykeer moet getalle bymekaar tel om 'n antwoord te kry. Dis nie 100% nodig om presies die regte bedrag te kry nie. As jy byvoorbeeld dink as jy nou inkopies gaan doen by winkel, jy wil net min of meer weet of jy genoeg geld in jou beursie het voordat jy gaan betaal. So jy gaan sommer die waardes van die goed wat jy koop, sê nou maar oprond na die naaste 10 toe. En dan tel jy hulle baie makliker bymekaar as om nou al die rande en sente te probeer bymekaar tel om die presiese bedrag te kry. So skatting het definitief 'n doel en dit kom basies daarop neer dat ons daardie getal afgerond het na die naaste 10.000. Dis wat daar gebeur het. Partykeer gaan jy afrond na die naaste 10, partykeer afrond na die naaste 1000. Dit hang alles af van die konteks van die bewerking of die getalle wat jy wil gee. Dit gaan bepaal wat is die akkuraatheid waarheen jy gaan afrond. Maar onthou maar net dat wanneer jy skatting moet doen, veral as jy moet getalle bymekaar tel of van mekaar moet aftrek en jy moet skat, dat jy heel eerste moet afrond en dan kan jy die getalle makliker van daar af optel of aftrek.